Julle almal en Henry, baie dankie vir die geleentheid om vanoggend te gesels. Here, ek vra net dat u woord aan die manne sal bring, Here. Dat niemand my stem sal hoor nie, Here, maar dat ons u stem sal hoor, Here. Gebruik my net as 'n kanaal. En Here, dat u woord net elke man se hart aanraak, Here, dat ons nie die volgende halfuur ons tyd sal mors nie, Here. Maar Here, laat die koninkryk werklik waar sal kom vanoggend, Here. Dat ons nie by mekaar sal kom nie deur 'n koppie koffie nie, Here, maar dat ons u sal stem sal hoor, Here. Praat met ons vanoggend, Here. Praat met my, Here. Praat met elke ou se hart. Ons vra, Here, dat u naam groot gemaak sal word. Alle eer kom aan u, na u toe, Here. Here, ek wil geen eer vat nie, geen mens wat u vanoggend wil eer hê nie, maar Here, ons wil al die eer aan u gee, Here. U is die een wat ons bemagtig, Here. U gee ons die krag om te doen wat ons moet doen. Alles wat ons tot staat is om te doen, Here, kom van u af, Here. U is ons bron. Wat sal ons sonder u doen, Here? Jan, ek wil sommer gou iets begin deur iets op die skerm te sit. Ek net dit kan screen share, daar sien ek dit. Julle manne hoor nou iets op die skerm te sien. Ek wil net weer begin deur te sê, ek het my titel weergegee in Afrikaans, maar toe ek so begin om my voorbereiding te doen, toe sien ek maar, ek lees meestal my Bybel in Engels, toe sien ek, dit gaan 'n bietjie moeilik gaan. So, hoop hulle is my vergewe, as ek volgende niks kril doen, so Afrikaans en Engels, so die mekaar. Ek het begin met hierdie sessie van voorbereiding van God se ekonomie. En die God se ekonomie en die woord wat ek bring sal, iemand het een keer iets gesê, dat jy nie oor iets praat wat jy nog deurgaan nie, maar iets wat jy al reeds deurgegaan het. So daarom het ek besluit op God se ekonomie, dit is iets wat ek al self beleef het, en iets wat ek al self deurgegaan het. God het nog baie vir my op hierdie aarde, op hierdie gebied, maar dit is al iets wat ek al beleef het, so ek wil begin deur my eie getuienis te gee, en die rede kom ek my eie getuienis wil gee, is as gevolg van Handelinge 12 vers 11, wat sê, that we overcome Satan when we testify personally of what the word says the blood does for us. So hierdie is vir my 'n persoonlike testimonie van die woord wat ek vanoggend gee. Dis nie iets wat ek in die Bybel uit gelees het nie, dis nie iets wat in 'n boek gelees het en nog nie in die praktyk ervaar het nie. So dis iets al wat baie na my hart is in watter ekonomie ons lewe, en graag wil ek daaroor gesels vandag, maar net vinnig om my getuienis te gee. Ek is basies gebore in Pretoria, hier skool gegaan, universiteit toe, op Stellenbosch, op die ouderdom van 16, gee ek my hart vir die Here, en ek raak gevul met die Heilige Gees, en ek begin in tale praat op die ouderdom van 16, maar kort daarna het ek weggeval. My wortels was soos die saad wat op die grond geval het, wat nie baie diep was nie, en ek het my eie weer gevolg in die lewe tot dat ek met 'n vrou getrou het net na universiteit. Ek trou met 'n vrou wat ook nie die Here dien nie, en na 5 jaar se getroude lewe toe los my vrou my, toe val alles in my lewe stort toe in duie. Toe op die ouderdom van 30, toe gaan ek na God, en deur sy genade het hy my nie vergeet nie, en van daar af loop my pad tot waar ek vandag staan op die ouderdom van 55, so ek sal die tweede laaste prentjie, so ek het daarom nog 'n bietjie saai werk nodig voor ek 80 voor wet kom, en ek sien uit daarna, want om goddelike beginsels te saai in die lewe en 'n opbrengs daarop te hê is wonderlik. Die teendeel is ook waar, as jy die verkeerde goed saai, gaan jy die verkeerde goed maai, maar ek sien uit in die laaste 25 jaar
het die Here my geseën en ek is baie dankbaar vir wat God in my lewe gedoen het. So dit is net vinnig my paadjie in die lewe. Nou wil ek kom by vandagse woord en ek wil eers kom by die ekonomie van die wêreld. God het die ekonomie, maar die wêreld het ook 'n ekonomie. En hoe die wêreldse ekonomie werk, dit is goedere en dienste wat mense onder mekaar verruil vir geld. En as ons gaan kyk, wat is geld vandag? Mense praat van fiat currency. Fiat currency beteken daar is nie waarde agter daai kommoditeit nie. Die kommoditeit van geld het net sy waarde vandag omdat die regering sê dat dit hulle offisiële geldeenheid is. En as jy gaan kyk in die grootste ekonomie in die wêreld, ons weet die Amerikaners gebruik die dollar. Die dollar het in die 70's wegbeweeg van die goudstandaard af, so daar's niks wat die waarde van die dollar fisies agter die dollar staan nie. So die dollar het net waarde omdat die regering sê van Amerika dat dit hulle offisiële geldeenheid is. Dit beteken mense is besig om goedere en dienste te verruil wat geen waarde het nie. Maar nie net is daar individue wat geld onder mekaar verruil nie, daar's lande, groot lande wat geld tussen mekaar verruil sodat dit werk basies soos 'n groot meganiese masjien waar daar klein wielietjies is waar individue handel dryf en groot wiele is waar lande wêreldwyd met mekaar handel dryf. So daar's groot wielietjies en klein wielietjies en as ons kyk na daai skaal, dis 'n baie sensitiewe balans wat 'n ekonomie hanteer. Want ons het dit baie duidelik gesien in die COVID tyd hoe daar 'n skok kom, hoe tot 'n groot mate het daai ekonomie in duie gestort. Die ekonomie het gekrimp in 'n baie kort tydjie met selfs met 25%. Ons kan sien dat die wêreldse ekonomie 'n sensitiewe ekonomie is en hy is gebou op 'n geldeenheid wat eintlik geen waarde het nie. So ons weet waantoe is hierdie ekonomie eendag op pad. Ons weet wie aan beheer is van hierdie ekonomie en ons weet ook dat ons nie kan staat maak op hierdie ekonomie. Want as ek en jy gaan staat maak en ons fondasie maak op hierdie ekonomie, gaan ons baie teleurgesteld wees. Want hierdie ekonomie gaan nie 'n ekonomie wees wat die eindtyd deurmaak nie. En dis nie 'n ekonomie wat en daarom kan ons ook nie geld dien nie. Mammon is een van die grootste waarskuwings in die Bybel. Maar as ons kyk na God se ekonomie, dan kyk ons definitief na 'n ander ekonomie. En kom ons kyk 'n bietjie hoe werk God se ekonomie. Ek dink dis 'n gebied wat miskien nie genoeg op gefokus word nie. Ek dink daar's 'n paar dinge wat as jy op jou een hand kan tel, dinge wat 'n ou groot affekteer in jou lewe. Nadat jy die dag 'n kind van die Here word, is jou huwelik seker een van die grootste faktore. Die ander ding is geld ook. Ek meen baie mense praat van top 5 belangrike goed in jou lewe en geld is tog een van hulle. Maar God se ekonomie werk nie net met geld nie. Dit gaan oor baie meer as net dit. Dit gaan oor seën gaan nie net oor geld nie, dit gaan oor jou huwelik, dit gaan oor verhoudings, dit gaan oor jou gesondheid, dit gaan oor jou groter familie. Daar's soveel belangriker goed, maar kom ons kyk hoe werk God se ekonomie en ons sien dit hoe God se ekonomie werk in Maleagi 3 vers 10, die tweede gedeelte. Nou die tweede gedeelte sê see if I will not open the windows of heaven and pour out for you a blessing that there shall not be room enough to receive it. So God sê vir ons dat daar 'n venster is in die hemel bo jou. Elke individu het 'n venster waaraan hy gekoppel is
aan God se seën. So elke individu het 'n venster, het 'n ekonomie wat gekoppel is aan God. As daai venster toe is, dan het ons 'n probleem. Want dan ontvang jy nie die seën van God nie. En as jy nie die seën van God ontvang nie, dan is hierdie wêreld baie reg om vir jou die vloek te gee, om dan, soos die mense in Engels sê, dan gaan die kursus jou baie vinnig ontmoet. Want die teenoorgestelde van seën is 'n kurs. So God se ekonomie werk, bo elke ou is daar 'n hemel, en daai hemel kan of oop wees, of hy kan toe wees. En ek dink daar is min van ons wat het toevenster bo ons wil hê as dit kom by God God se seëninge. Want dit is waarvoor ons lewe as Christene. En hierdie woord is nie vir mense wat in die wêreld lewe nie. Dit is ons vir ons wat kinders van God is. So dit is vir kinders van God wat hierdie belangrik is. Mense wat nie kinders van God is nie, hulle is daarvan afhanklik van die wêreldse ekonomie. Ons is afhanklik van God se ekonomie. Nou, Malachi 3 vers 10b sê wat God doen, maar as ons kyk na die eerste gedeelte van Malachi, dan kyk ons na die gedeelte A, dan is dit die gedeelte wat God van ons verlang. Nou, God sê, daar is 'n vloek op ons, as ons nie ons tiendes in die storehouse en bring all the tithe into the storehouse that there may be food in my house. En dan sê die Here in die tweede gedeelte dat we need to try him in this. En daar is geen ander plek in die Bybel wat ek weet waar die Here sê dat ons hom kan toets nie, want dit is die enigste plek. En in die laaste 25 jaar vandat ek 'n Christen geword het, weet ek van een of twee maande wat ek nie my tiende gegee het nie, en waar ek nie offergawes gegee het nie, en ek kan getuig, dis my personal testimony, dat die Here my seën, en ek is baie dankbaar daarvoor. COVID het gekom, moeilike tye het gekom, maar in laas jaar was dit finansieel my beste jaar nog ooit gewees. So, omdat ek gekoppel is aan God se ekonomie en die venster van die hemel oop was bo my, was ek geseend gewees. Ja, en ek sê dit met alle respek, want ons moet besef dat die Bybel gaan nie net oor een vers nie. Dit gaan oor 'n totale pakket. Ek kan nie my tiende en offergawe gee en met my buurvrou slaap en dink dat God my nog steeds gaan seën nie. Hierdie is 'n totale pakket. Hierdie is 'n leefwyse wat deel moet wees van jou DNA. Dit moet die fokus wees van jou lewe. Die woord van God moet die fokus wees van jou lewe. Vir die laaste 25 jaar het die Here ook my nie op dag 1 met 'n klomp geseën nie. Ek het begin en vir lang tyd het ek moes hard werk en die Here het moes eers beginsels binne my saai. Daar was woestyntye gewees. Dit was nie altyd net goeie tye gewees nie. Ek het deur woestyn gevat. Maar in daai tyd het die Here sy woord in my ingebou en die Here het belangrike goed in my lewe gebou om seker te maak dat ek sal standvastig wees. Reg in die begin van my lewe die Here vir my vrou 'n visie gewys van 'n groot pot met 'n baie klein plantjie in wat geplant is. En die Here het vir ons gesê dat as hy nou die vensters van die hemel oopmaak en hy stort al sy reën uit op daai arme klein plantjie, sal ek wortel al uit daai pot uitgeskiet het en daai plantjie sal op die grond gelê het. So die Here het gekom en hy het my eers 'n paar druppels gegee, toe meer druppels, toe groei ek, toe kon ek meer voeding vat en die Here het meer en meer gegee. So die Here werk nie op 'n vinnige plan nie, maar die Here werk op 'n plan wat oor die lang termyn nooit sal vou nie, oor die lang termyn nooit in mekaar sal stort nie. Die Here weet presies hoe om ons lewens te werk. Maar daar is 'n belangrike gedeelte in Malachi 3 vers 10a, is ons het 'n komponent
om ons tiendes ook te gee. Nou, as jy vir 'n maand lang werk en jy kry R100, dan gee jy daai R10 vir die Here. Nou, as ons kyk daai R100 wat jy gemaak het, jy het dit gedoen deur jou eie vermoëns, jou eie sweet, en jy moes jou komponent bylas om daai geld te maak. Maar ons moet altyd onthou, elke vermoë wat jy gekry kom van God af, alles wat asem met jou haal kom van God af, alles kom van God af. So God is soos die eienaar van die besigheid en jy soos die werker. God het alles gegee. Maar ek dink dit is 'n redelike goeie, in Engels sê is 'n good deal. Dit is 'n redelike goeie transaksie as God vir jou sê, hy gee alles. Jy kan 90% hou en jy moet nie 10% terugsaai in sy huis. En dink ek van 'n belegger se oogpunt af, as ek 'n belegger is en ek sit geld in 'n besigheid, gaan ek definitief nie sê, luister, ek gaan net 'n 10% belang vat nie. Ek sou 'n bietjie meer gevat het, maar nou ja, die Here sê hy vat 10% en ons met die ander 90% kan ons gebruik vir wat ook al ons moet doen. So wat sê die Here omtrent daai 10%? Die Here sê daai 10% is nie onsinne. Met ander woorde, as daai gedeelte nie onsinne is nie, maar Malagi 3 vers 8 sê, "Holy man rob God, yet you have robbed me, but you say, in what, in which way have you robbed you? In tithes and offerings." Nou, as jy nie jou daai tiende gee nie, daar is 'n positiewe en 'n negatiewe kant daaraan. Die Here sê vir ons, ons moet daai tiende gee. Maar wat vir my so snaaks is, is daai 10% wat hy vir ons vra, daai is dit is nie ons nie. Dit is nie ons eiendom nie. Dit is nie ons besitting nie. Die Here gee daai geld en hy vertrou jou sodat jy dit moet aan hom toe moet teruggee. Die Here het nie ander metode waar hy daai 10% net vat nie. Hy kom nie na ons toe net en vat dit nie. Hy vra vir ons om daai tiende te gee, alhoewel dit nie ons in is nie. Dis soos rekenskap wat ons het oor daai 10%. En wat gaan jy doen in die einde van die maand? Gaan jy daai 10% vat en gaan jy maak soos daai ook in die prentjie en weghardloop met iets wat nie joune is nie? Nou wat in die geestelike realm gebeur as ons daai 10% vat en ons hou dit vir onsself, dan volgens die woord van God het jy nou deur oopgemaak, want jy het nou iets gesteel. En wanneer 'n mens iets steel en jy maak 'n deur oop vir Satan, het Satan dan nie reg om soveel ander goed in jou lewe te kom steel nie. Of jou gesondheid, of geld van jou. Hy sal vir jou laat goed, Satan sal dit vir jou laat goed gaan vir 'n tyd, maar wanneer jy die minste wil hê, of die minste dit verwag, dan sal hy kom steel by jou, want hy het 'n geestelike reg. Want die Here se beskerming is nie daar om jou nie. So hierdie gedeelte van wat die 10% wat jy gee, is nie net 'n 10% wat jy die Here gee wat hom toekom nie. Maar hierdie 10% is ook vir jou 'n beskerming. En as jy nie daai 10% gee nie, dan sê Malagi 3 vers 9, daar kom 'n vloek oor jou. En daai vloek is iets wat jou vasmaak in kettinge. Daar kom iets wat iets in jou lewe gaan beperk word. En dan voel dit asof jy net nie voorkom nie. Dan voel dit of jy dit voel of dit net goed gaan, maar dan voel dit of jy teruggevang word. En as jy gaan kyk nou na die wat die profeet praat hierso met die mense Malagi, dan sê hulle vir my, jy weet, hoe het God dit dan teen ons? So hulle het hulle tiende betaal nie, en die vloek van God was teen hulle gewees, en hulle het nogals gestry met God en gesê, maar hoe het jy dit dan teen ons?
En die Here duidelik vir hulle kom sê, dis die offergawe wat julle nie vir my gee nie. Die ander belangrike faktor van daai 10% wat jy gee en hoe God se ekonomie werk, is daai 10% is eintlik wat God se besitting is, werk eintlik in jou guns. So God gebruik hierdie tiende en hierdie offergawe wat jy vir hom gee, gebruik hy as 'n saad in jou lewe. Dis nie net 'n negatiewe nie. As jy nie jou tiende betaal nie, kom daar 'n vloek op jou nie. Daar is 'n ander kant van die swaard as dit kom met hierdie tiende. Is dat daai 10% werk eintlik as 'n beskerming vir jou. As jy kyk na Maleagi 3 vers 11, sê die Here, "And I will rebuke the devourer for your sake, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field." So as jy nou eers jou tiende gegee het, jou tiendes en offergawe, ontvang jy dan 'n groot seën van God af oor tyd. Maar wat beskerm daai groot seëning? Want dit, wat help dit as jy hierdie groot seëning kry en Satan het net reg om dit te kom steel? Dan help daai groot seëning jou niks nie. Maar die Here se ekonomie is 'n ordentlike ekonomie. Want daar is beskerming in daai tiende wat jy gee. Nie net gee jy geld wat nie joune is van God nie, maar dit is 'n tiende en 'n beskerming. En die Here se maniere is dan wonderlik. Daai 10% beskerm jou dan teen Satan dat hy nie van jou kom vat nie, want ons weet wat is ons vyand. Ons weet wat is sy motief. Hy kom te kill, steal en destroy. Hy sê hy doelwit verander nooit nie. Hy het 'n drievoudige plan. Hy wil doodmaak, hy wil steel. So as die God jou seën, wil hy van jou steel en hy wil van jou verwoes. Hy wil jou lewe verwoes. Maar wanneer ons 'n tiende gee, en daar is baie ander plek in die Bybel, as jy gaan kyk na Job, dan is dit soos om 'n beskermingshedge om jou te plaas. Want toe Satan praat met God, toe en hy wou vir Job iets aan Job aandoen, toe sê Satan, maar ek kan niks aan Job doen nie, want jy het jou beskerming om hom gesit. En waar kom daai beskerming vandaan? Dis daai tiendes en offergawes wat Job gegee het. Dit bring 'n beskerming oor ons lewe. So God se ekonomie werk op 'n basis van jy moet jou tiende en offergawe gee. Die vensters in die hemel maak dan oop. Die Here stort sy seën uit op alle areas in jou lewe. Dit is 'n redelike 'n maklike beginsel vir ons om te volg. Ek dink hierdie transaksie van God en God se ekonomie is ons uit en uit die wenner. En mense kan duidelik God se motief sien. Hy wil ons kom seën. Hy verlang nie 'n arme been van ons nie. Maar God wil net hê ons moet hierdie seën wat hy vir ons gee, al God se voorsiening lê in sy beloftes en sy woord. As ons ooit wonder waar is God se voorsiening in ons lewe, moet ons net gaan kyk na sy beloftes. Dit is alles goeie nuus wat ek vanoggend bring. As 'n mens dan gaan kyk waar ons staan, waar staan jy vandag in terme van God se seën. Ervaar jy God se seën in jou lewe? Is daar areas in jou lewe waar jy voel, maar Here, ek ervaar nie u seën op daai area en ek ervaar nie dit voel vir my of ek 'n vloek het in hierdie area. Kan dit dalk wees dat jou tiendes en offergawes nie 'n plek is nie? Onthou, ek het gesê hierdie is 'n totale pakket. Dit is miskien nie die enigste rede, daar kan ander areas wees waar Satan 'n gaping het in jou lewe. Maar dis 'n goeie tyd om vanoggend net vir 'n oomblik ondersoek in te stel en sê, Here, is daar 'n plek in my lewe waar daar 'n vloek is? En hierdie ouetjie wat so haar twee plakkate op ophou, wat curse
Ek dink mense lewe vandag in so verblind die lewe, hulle gaan deur die lewe en as 'n mens kyk na sekere mense se lewens, dan kom maar baie keer so sadness op 'n ou, jy kry hulle jammer want jy kan sien hoe die vloek hulle beet het, maar hulle so verblind. Dis net die woord van God wat ons ook kan kom oopmaak. Net Jesus kan ons ook oopmaak. Dat is nie soos hierdie ou sal wees wat opstaan in die gehoor en sê what curse daar is ding in ons lewe wat verkeerd gaan nie. Maar ons moet baie keer, ons moet nie soos die man wees wat na die spieël toe kom en hy kyk na homself in die spieël en hy sien daar is fout. Hy sien daar is goed wat nie reg is nie. Dan loop hy weer weg en hy doen niks daar nie. Ons moet as manne van die woord na die woord van God luister en sê Here, daar is die reg in my lewe en mens moet dan reg maak. So as ons dan nie ons tiendes en offergawes gegee het nie, wat is ons posisie dan? Is ons dan vir ewig verdoem en net soos God is die genade van die Here? Is die genade van die Here daarso? Wat sê die Here in Maleagi 3 vers 7 vir die Israeliete? Hy sê vir hulle, return to me and I will return to you. Die Here sê, ons moet terugkeer van ons weë. Dit beteken ons moet 180% wegdraai van dit wat jy nou doen. As dit nie op lyn met God se woord nie, dan moet ons omdraai terug na God toe. En dan sê die Here, says the Lord, dat hy, die Here sê dan vir ons, dat hy, dat die ekonomie van die hemel dan vir ons beskikbaar sal wees. Die ekonomie van God is daar beskikbaar. Ons moet draai en terug na die Here keer en dit wat hy sê vir ons om te doen. En die manier hoe ons dit doen, lees ons in 1 Johannes 1 vers 9. Is if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. En dit is wat Jesus vir ons op die kruis gedoen het. Toe Jesus op die kruis gesterf het, het hy die vloek op homself gevat. Die vloek dat ons ongehoorsaam is, die vloek dat ons sonde pleeg, die vloek vir alles wat ons verkeerd doen. So, ek wil graag net 'n gebed bid vir oggend vir enige iemand wat voel dat hy wil terugkeer na die weë van God toe. So ek wil net vir net so 30 sekondes of 'n minuut wil ek het vir enigiemand bid. So as julle sommer daar voor julle skerms het julle hoewe kan buig en dat ons dit is 'n tyd maak met die Here. Here, ek wil net elke man wat ver oggend na hierdie woord geluister het, Here, wat in die spieël gekyk het en besef het dat hierdie gedeelte is nie reg in sy lewe nie. Dat hy die tiende gevat het, die offergawe gevat het, Here. En die woord sê dat ons 'n dief was en dat hy eintlik sy van homself gesteel het, want is van die venster van die hemel is dan toe behoor hom, bo hom, Here. Maar ek dra elke man op voor die Here wat wil draai vanoggend. Ek vra Here dat U elke keer wat ons 'n tiende of offergawe mis gegee het, Here, en ons dit nie gedoen het nie, Here, dat U ons sal vergewe. U woord sê daar kom 'n vloek op ons, maar Here, Jesus het op die kruis gesterf sodat daai vloek gebreek kan wees. Here, daar is ook 'n ekonomie wat plaasgevind het, 'n transaksie by die kruis waar U die vloek op U gevat het en U vir ons die seën gegee het. En ek dank die Here. Ek dank die Here vir daai transaksie wat U vir ons gedoen het. Vir elke man vanoggend, Here, vra dat U die vloek nou sal lig. En ek vra Here vir elke man wat op hierdie Zoom meeting luister, wat wil draai na U toe op die aarde, Here. Vra ek Here dat die bloed van Jesus nou sou ons skoon sal was. En ek vra Here dat U daai vloek nou sal lig in die naam van Jesus.
En ons dank, ek dank u daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Nou vir elke een wat daai gebed gebid het, wil ek ook net 'n declaration maak. En ek het hierdie declaration geleer by Derek Prince, en ek wil dit net uitspreek vir elke een van julle. And finally, Lord, I thank you that through the sacrifice of Jesus on the cross, we as manne van die woord have passed out from under the curse, and we have entered into the blessings of Abraham, whom you've blessed in all things. We thank you, Lord, for your exaltation, reproductiveness, health, prosperity, victory, and God's favor. Here, ons dank you for all that wat ons nou ontvang. For elke man spreek ek het oor hulle uit, that they will be exalted. I speak over every man van die woord vandag, that he will be exalted, Lord, because you exalt us, that he will be able to reproduce, every man listening today, that you will be able to reproduce. I speak to health, every curse of health, Lord. I declare that the manne van the word will be healthy. I declare your prosperity over them, your victory over them, and your favor over them, in the name of Jesus. Amen.